Wees stil en weet dat ek God is. Psalm 46 is geskryf in 'n tyd van chaos en onsekerheid. Daar was oorlog en spanning en vrees en mense wat nie geweet het wat volgende gaan gebeur nie. Maar ten midde van al daai sê God nog steeds, word stil en onthou wie ek is. Sien, ons leef in 'n wêreld waar alles vandag vinnig beweeg. Jou gedagtes is by môre se stres en môre se worries, volgende week se planne en gister se foute. En voordat jy sien, het jy die oomblik waarin jy nou veronderstel is om te staan, heeltemal gemis. Maar God roep jou terug na hierdie oomblik toe. Nie omdat hy jou probleme wil ignoreer en al jou probleme nou vir jou wil oplos nie, maar omdat hy jou deur vandag dra. Nie deur die hele maand in een dag nie. Psalm 46 vers 10 herinner jou dat wanneer jy stil word, begin jy weer sien waar God reeds besig is. Jy begin voel hoe hy jou kalmeer. Jy begin besef dat, ek hoef nie alles te beheer nie. God is hier. Om in die oomblik te leef beteken nie jy gee glad nie om oor die toekoms nie. Dit beteken jy vertrou God genoeg om vandag se stap, vandag te stap. Vandag se uitdaging wat ek graag vir jou wil gee is, vat net 30 sekondes. Sit jou foon neer, haal net asem, haal diep asem en sê, Here, help my om U te sien. En word bewus van sy teenwoordigheid. Hy is God en hy is met jou in hierdie presiese oomblik. So ek hoop jy het 'n fantastiese naweek verder en dan sal ons weer gesels.